Nou ja, geliefdes, goeiemôre. Ek hoop dat het met elkeen van julle goed gaan vanochtend. Daar waar jy nou is, soos wat jy nou is. Misschien zelfs ten spijte van een klomp goeders wat op je tafel is. En een klomp goeders waarmee jy moet deal. Baie welkom bij ons eerste ochtenddienst op hierdie, ek weet nie, dis die koud nie, is het? Ek het vanochtend my First Ascent Thermal Wessie in die kas gelos. Ons sal maar nou kyk in ons tyd hier so in die deep freeze of ek een prijs daarvoor gaan betaal. Of nie. Maar baie welkom op hierdie prachtige sondagochtend. Dit bly 'n voorreg om as 'n geloofsfamilie by mekaar te wees. Bly 'n voorreg om daarin herinner te word dat ons nie die pad van volgelingskap alleen stap nie. Dit bly 'n voorreg om by mekaar te kan kom, die Bybel te kan oopmaak en vir God aan bid met iemand anders se woorde so saam as 'n geloofsfamilie. En ek herinner jou sommer volgende aan. Mag dit vir jou nie net enige gewone sondagoggend wees nie, maar mag het waarlik vir jou een oggend wees, wat jy iets van die Here's teenwoordigheid beleef, iets van sy goedheid beleef, iets van sy wysheid beleef, en natuurlijk ook iets van die awesomeness van die Bybel beleef. Voordat ek nou goeiemorgen gesê het, het ek gehoor, daar was 'n ordentlike gebrom en gebaz van gesprekke, dis hoe dit moet wees, denk ek, as familie by mekaar kom. Dit gebeur nie dikwels dat familie by mekaar kom en allemaal gaan sit en bly maar net stil nie, right? Daar is altyd gesprekke. Maar in spite daarvan mag het wees dat hier sommige van julle is wat nog nie gegroet is volgend nie. So kan ek vir julle vra, soos wat ons altyd hier so doen, om die mense rondom jou, omtrent de armlengte, goeiemôre te sê, miskien een hand uit te steek, as jy hulle ken of al ontmoet het, te vra hoe dit met hulle gaan, en dan sal ek ons in die diens invat. Nou ja, vrienden, dit is my voorreg om julle te groet met 'n bemoedigende woord. 'N stuk waarheid. Iets wat ons perspektief vanoggend gaan bepaal. Iets wat ons houding teenoor God en die Bybel en alles wat vanoggend hier gebeur sal help vorm. Ons noem het 'n votum in ons liturgie. Ek weet nie of julle dit weet nie, maar ons lees nie sommer net 'n stuk uit die Bybel uit aan die begin van die diens vir geen rede nie. Ons lees dit om ons oë in te stel op 'n bepaalde tema, 'n bepaalde saak en 'n bepaalde stuk waarheid. So ek lees vir julle vanoggend Filippense 4 vers 6 tot 7. Hy is waarskynlik baie bekend vir julle uit die 1983 vertaling en daarom het ek hom veel op die skerm gesit uit die boodskap uit. Dit klink so. Hoor die woord van die Here vanoggend. Moenie oor dinge sit en tob of jou bekommer nie. Ek gaan net gaan wacht dat hy op die bord kom vir julle, daar is hy nou, net die volgende ene asseblief, Frankie, daar is hy nou. Moet nie oor dinge sit en tob of jou bekommer nie, gaan praat met God daaroor, bespreek dit met hom, vertel hom hoe jy daar voel, en sê dan vir hom dankie dat jy met hom daar kan praat en dat hy die beste weet. Jy sal dan verlig en tevrede voel. Jy sal hierdie verligte gevoel nie altyd kan verklaar of wetenskapelik kan uitleen nie. Omdat jy echter weet dat jy aan Jesus behoort, sal jy nie meer omgekrap voel nie. Hierdie wete dat Jesus by jou is, sal keer dat die bekommernisse weer met jou emoties weghardloop, of dat jy weer van vooraf begin bekommer. My liewe boetie en sissie, ek groet jou volgend in die naam van God, Drie-enig, Vader, Seun en Heilige Gees, en ek herinner jou daaraan volgend, dat daar vir jou genade is, en vrede uit sy hand uit, deur hom, aan jou gegee, partykeer onverklaarbaar, partykeer onverstaanbaar, maar nooit, ooit, ooit beperk nie. Altyd onbeperk. Amen. Kom ons staan op en dan loof ons die Here saam.
see.